God se begeerte is dat ek en jy sal groei in ons geloof. Maar dat ons nie net sal groei nie, dat ons ander mense sal bekendstel aan hierdie wonderlike God wat dit moontlik gemaak het dat ek en jy hemel toe kan gaan, maar dat ons 'n opdrag het om ander mense hemel toe te vat. Is dit nie Jesus se laaste opdrag in Matteus 28 nie, waar hy gesê het gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Gaan verkondig my liefdeswoord, gaan smeer my liefde af aan mense, gaan getuig van my genade en van my waarhede. Jy sien, want ons het gehoor dat jy op 'n plek in jou lewe gekom het waar jy moet antwoord op God se genade. Ons het gesê ons ry loop hemel toe, hy gee dit vir ons gratis en verniet. Ons hoef dit nie te verdien en te verwerf nie. Ons is uit genade gered. Ons het ook gehoor dat hierdie vinger wat so maklik wys is die mens. En die mens is sondig en die mens kan homself nie red nie. Nou die derde vinger van hierdie hand is die langste vinger. Dit is waarskynlik die sterkste vinger wat iets mee kan trek. En dis die middelste vinger en die grootste van die hand, die grootste van alles is God. En God is 'n God van liefde. Hy's een bondel liefde. Hy het nie een stukkie kwaad in hom nie. Hy besit nie sonde nie. Hy is God. Johannes sê dit so mooi, 1 Johannes 4 vers 8, waar daar staan God is liefde. En dis waar. Want Johannes 3 vers 16, jy kan dit gerus met jou gespreksgenoot deel. So hierdie tekste sal baie baie goed wees as jy dit uit jou kop uit kan leer en dit sommer net kan deel met jou gespreksgenoot. Want so lief het God die wêreld gehad dat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Jy sien, God se plan is dat almal van ons saam met hom voor die troon sal staan en God op die troon sal aanbid. Hierdie God se God van liefde. Maar ons moet dit nie misverstaan nie. As ons na die Bybel kyk, natuurlik dis 'n God van liefde. Maar is ook 'n heilige God. Dis 'n God wat nie sonde verdra nie. Dis 'n God wat wil hê ons moet skoon en rein voor hom lewe. Dis 'n God wat wil hê ons moet gehoorsaam wees aan dit wat hy van ons vra. So, hy's 'n liefdevolle God. Wie is hierdie God? Hy's liefdevol, maar hy's ook genadig. Hy sit nie in die hemel met een of ander laaitjie en kyk wat jy doen en dan piet sy jou so nou en dan oor die vingers of maak die deure vir jou toe of maak die lewe vir jou moeilik nie. Nee, hy's 'n genadige God wat ten spyte van wie ek en jy is, kom hy na ons toe. En weet jy wat? God kom eerste na jou toe. Hy begin deur sy gees al iets wakker maak in jou hart. Hy begin jou nuuskierig maak. Hy begin vra plant in jou hart dat jy begin soek na hom oor wie hy is. So hy's 'n genadige God wat jou na hom toe wil trek. Maar hy's ook 'n regverdige God. Dit is so belangrik dat jou gespreksgenoot moet verstaan dat alles is nie net liefde, alles is nie net genade nie. Daar is 'n balans. God is regverdig ook. Dis sy karakter. Ons kan nie regverdigheid uit God se karakter uitvat nie. Hy is 'n regverdige God en voor hom gaan ek en jy eendag staan. Want jy sien, die regverdigheid kom in by God kan nie sonde oorsien nie. Hy moet die sonde op 'n manier straf. Daarom gaan ons voor die regterstoel van God staan en moet ons rekenskap gee van ons lewe en of ons 'n verhouding met hierdie Jesus gehad het wat hy gestuur het na die wêreld toe. Sê nou maar daar is 'n koning. Kom ons sê dis 'n koning. En hierdie koning maak 'n baie baie spesifieke wet. En hierdie koning sê as daar iets uit my paleis uit gesteel word,
gaan daar die persoon met 'n rotting geslaan word, seker hoeveelheid houe oor sy rug, want hy gaan konsekwensies hê vir dit wat hy gedoen het. Daar raak toe goed uit sy paleis uit weg. En hulle stel toe strikke, kom ons vermoderniseer dit. Hulle sit toe kameras op en kyk of hulle hierdie persoon wat die goed laat wegraak kan vang. En uiteindelik kom van sy wagte na hom toe en sê, ons het dit op die kameras vasgevang. Ons het die persoon wat hierdie goed laat wegraak, o koning. En die koning vra toe vir hulle, maar wie is hierdie persoon? En uiteindelik het dit uitgekom dat dit die koning se ma is. En toe sit hierdie koning met 'n dilemma. Hy moet dit wat hy gesê het, dit wat regverdig is, moet hy nou uitvoer. En wat die koning toe doen is, die dag toe hy hierdie straf moet gaan aankondig, en almal is daar, die hele paleispersoneel en sy ma, toe stap hy na die geeselplek toe, na die slaanplek toe. En hy, as koning, trek sy hemp uit, en hy gaan lê oor die geeselplek, en hy word geslaan in die plek van sy ma. Want hy het daardeur gewys, ma, ek het ma lief met my hele lewe, maar ek is regverdig om uit te voer dit wat ek beloof het aan die volk. Sien, dis presies wat gebeur in God se regverdigheid. Dat hy sonde nie kan oorsien nie. Dat hy regverdig moet handel met sonde. Maar dat hy 'n plan sal maak. Kom ons verduidelik sy regverdigheid met nog 'n illustrasie. Sê nou maar daar's 'n bankrower. En die bank word beroof met x aantal miljoen rande. En hierdie bankrower word gevang. Wat sal met die bankrower gebeur? Sal die heersende bankbestuurder sê, baie dankie meneer, dankie dat jy die geld teruggebring het. Ons is so bly, gaan in vrede. Nee, daar gaan konsekwensies wees vir hierdie bankrower. En hy sal op 'n sekere manier daarvoor moet betaal totdat hy vrygemaak word deur iemand wat sy skuldlas kom afbetaal. So argumentsonthalwe, die betrokke bankbestuurder sê, hierdie geld wat jy gesteel het, ek sal dit vir jou inbetaal, want ek moet regverdig wees. Maar, ek het jou so lief, jy is so 'n goeie werknemer, dat ek jou nog 'n kans sal gee. Jy sien, die grootste van die hand is ons God. Daar is niemand soos hy nie. Hy hou die hele wêreld in sy hand. Die heelal met die volledige planete en sterrestelsels hou hy in sy hand. Dis hoe groot hy is. En vir hierdie wêreld wat afgedwaal het, wat teen hom gedraai het, wil hy genade betoon. Hy's 'n genadige God. Maar hy's 'n regverdige God wat sonde nie oorsien, nie kan oorsien vanweë sy karakter, maar wat uitkoms wil gee aan die mens. Daarom, om dit beter te verstaan, moet ons agterkom, wat is God se plan nou? En in die volgende episode praat ek met jou oor die ringvinger, oor die plan wat God gemaak het.